die tweede week van die Oscar Pistorius moordverhoor het op 'n dramatiese noot in die Hooggeregshof in Pretoria afgeskop. Regter Tokozile Masipa het in gunste van 'n aansoek van staatsaanklaer Gerry Nel beslis. Hy het gevra dat die regter nie toelaat dat 'n patoloog se getuienis regstreeks uitgesaai word nie. Die beslissing het ook beteken dat sosiale media, onder meer Twitter, beperk is tydens professor Gert Saaiman se getuienis. Saaiman, wat die nadoodse ondersoek op Riva Steenkamp uitgevoer het, het grafiese besonderhede van haar beserings aan die lig gebring. Hy het ook getuig dat die soort ammunisie waarmee sy geskiet is vir maksimum skade ontwerp is. Pistorius was emosioneel tydens Saaiman se getuienis. Hy het gehuil, braakgeluide gemaak en sy ore toegedruk. Hy het ook in die getuiebank gebraak waarna verrigtinge tydelik gestaak moes word. Lede van die ANC Vroueliga het weer buite die hof saamgedrom, die keer saam met hul president Angie Motshekga om hul steun vir Riva Steenkamp se familie te wys. Pistorius se familie het in die reën wat die afgelope paar dae oor die provinsie toesak die hof verlaat, kort voordat Pistorius gevolg het. Saaiman se getuienis sal na verwagting later vandag voortduur. Aletta Gardner, EWN, vanaf die Oscar verhoor vir Dagbreek.